Ons het Donderdag Mindset episode 22, die tweede opname gehad en die coaching vriende het so getuig. Sonet is al 12 kg gewig af, haar hare val nie meer uit nie, haar broeke sit los. Desiree het vir 10 ure lank geslaap, die eerste keer in ek weet nie hoeveel jare nie. So haar slaap het teruggekom en Jean is 3,5 jaar op die karnivoor. Binne die eerste 9 maande wat sy karnivoor doen, is haar Hashimoto's in remissie. Sy het haar slaap verbeter en dit gaan so goed met haar. Sy is op al die bootcamps ook, net soos Desiree en Sonet. En dit is lekker om hulle daar te sien. Carolies se IBS is weg binne 5 dae. En jy kan met hulle praat op hierdie mindset bootcamps. En dit is nadat sy vir jare lank gesukkel het met IBS, is die simptome 90% verbeter. Dan Madeleine is al 5 maande op die karnivoor en sy is af van haar glucophage en metformin in samewerking met haar dokter. En ja, Elizabeth is 11 kg af en Sakkie is 9 kg af. Baie, baie geluk. Frans se IBS is weg en Mandy se IBS is ook weg en sy is 4 kg op, want sy wou kilogramme optel. Sy was ondergewig en sy het spiere bygekry. So ons doen nou Sondag aand, dit is die Mindset Recap. Dit is 'n gewone Mindset Bootcamp wat op Google Meet plaasvind, maar die Woensdagse gedeelte gaan 'n hersiening wees van die spierbou en hoofvet karnivoor. Ons praat Afrikaans daar, net coaching vriende kry toegang tot dit. Die coaching is op WhatsApp video call. Jy kan my op jou WhatsApp hê en jy kan al hierdie coaching vriende ontmoet en hulle getuienisse hoor en ook hulle challenges. Ons praat oor die moeilike goed ook daar en jy kan jou vrae vra en dis op 'n weeklikse basis wat hierdie bootcamps op 'n Donderdag plaasvind, 6 uur in die aand of 10 uur in die oggend, dit wissel so. My nommer is in die bio. WhatsApp my, jy kry resepte. Ek het nou net die resepte uitgestuur, weer 3 vir die aand en jy kan my as 'n accountability partner hê. Jy kan my op jou WhatsApp hê. WhatsApp my. Karnivoor Keto for Coaching. Dit werk.